Tegnologie was nog altyd vir my 'n probleem. En dit is hoekom ek nog nooit iets aanlyn aangepak het nie. Wel, ek het al baie daarna gekyk, maar ek was altyd bang ek is hierdie groot flop. Ek was bang ek sit geld in, ek kan nie die werk doen nie en ek verloor dit. Ek het nie groot geword voor tablets en rekenaars nie. Ek was maar altyd daai buitekind wat sand gespeel het, modder, diere en die lys gaan aan. So, toe kom ek op hierdie Done for You besigheid af en daar het dit my klokkies 'n bietjie gelaat tingeling. Done for You. Dit beteken ek hoef nie enigstens tech savvy te wees om hierdie te doen nie. Lang storie kort, ek was bang, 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 bang. En ek het vir my ma gesê, hier gaan ek nou al my geld verloor as ek nou hierdie besigheid doen. Maar weet jy wat? Kom ons probeer dit. Okay. Vandag is ek super trots op myself. Ek het hierdie besigheid gedoen, geld teruggemaak. Ek het 'n outomatiese stelsel en die beste van alles, ek het 'n done for you besigheid. Weet jy wat ek sê? 'n Done for you besigheid. So ek het nie nodig om tech skills te hê, tegnologie vriendelik te wees nie. Ek hoef nie vriende en familie te pla nie. Vandag hardloop ek my eie besigheid. Ek verdien 'n inkomste in dollar. En as jy graag wil weet hoe ek dit doen, kom ons vir my onder tegnologie en ek wys jou hoe.